Jesus, maar Henny, hoe kan jy sê ons moenie kyk na die feite en realiteite nie? Die dokter bewys dit, die bank bewys dit, al daai goed. En ons moet darm realisties wees. Dan sê ek, ja, ons bly in 'n realistiese wêreld, maar ons kan in die wêreld anders wees. Jesus het dit oor en oor kom demonstreer. Hy het ons kom wys wie is ons, wat is ons potensiaal, vir die volheid van die Godheid in ons. En hy het gesê, julle kan dieselfde as ek doen en nog meer. Ek wil gou-gou vir jou een ding sê. Ja, is daar een wonderwerk wat Jesus gedoen het, wat in lyn was met feite en realiteite, wat realisties was? Nie een nie. Waar maak jy, nadat die mense al 'n weekpartytjie gehou het, waar verander jy water in wyn? Net so. Waar haal jy 'n geldstuk uit 'n vis se bek as jy hom gevang het? Hoe gee jy vir 10.000 mense kos met 5 broodjies en 2 vissies? Niks, nie 1% van realiteit nie. Maar jy weet, soos jy dink, so is jy. Want ons gaan meer oor hierdie goeters kyk.